So my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to silver. Only you can satisfy. You and you alone are the real joy giver. You're the apple of my eye. You alone are my strength, my shield. To you and I long to worship thee. And I long to worship thee. Hartelijk welkom hier bij ons maandagavond van ons heilige week. Mag hier die week die stilte in die siel bring, maar ook voeling in die hart. Want dis die week waar ons in die ons verlosser gekoop. Die kruis ter wille van ons, ek en hier, van een persoon wie absoluut niks kan doen. En vanavond vraag ik u om net rustig en stil te wees in Godse teenwoordigheid. Ons gaan begin deur saam te bid en ek gaan die ouderling vra om ons te lei in gebed. Ouderling Mani, om net met die Here te praat. Asseblief. Father, most important, yes.
Knowing he's destiny.
Ek lees graag vir u uit Johannes 12 van vers 1 tot 11. En ek lees dit in die 83 vertaling. Jesus word in Betanië met nardusolie gesalf. 6 dae voor die Paasfees het Jesus na Betanië toe gekom, waar Lazarus, wat hy in die dood opgewek het, gewoon het. Daar het hulle vir Jesus 'n ete gegee. Martha het bedien en Lazarus was die een van die wat saam met hom aan tafel was. Toe het Martha 'n half liter egte baie duur nardusolie gebring en dit op Jesus se voete uitgegie en sy voete met haar hare afgedroog. Die hele huis het trek die geur van die olie. Judas Iskariot, een van sy disippels, die een wat hom sou verraai, sê toe: "Waarom is hierdie rookolie nie vir 300 silwermunstukke verkoop en die geld vir die armes gegee nie?" Dit het hy gesê nie omdat hy oor die armes bekommer het nie, maar omdat hy 'n dief was. Hy het die beursie gehad en dit van die bydraers gevat. Toe sê Jesus: "Laat staan aan, sy moes dit hulp vir hierdie dag om my te salf vir my begrafnis. Die armes het julle tog altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie." Baie van die Jode het verneem dat Jesus daar is en het daarheen gekom, nie net ter wille van Jesus nie, maar ook om vir Lazarus te sien wat hy die dood opgewek het. Die priesterhoofde het toe besluit om ook vir Lazarus dood te maak, omdat baie van die Jode in hom na Jesus toe oorgeloop en in hom geglo het. Dit is die woord van die Here. Just a single word,
Here in my Psalms 10. Het is samen dat ik ook maar net een zonder is, wat hier eerst in hadden gered was. Ik weet die verdiening, wat mijn werken was het dan maar. Maar omdat ik lief het en omgekeerd, het ik ook mijn hoop gehoor. Ik sta hier op uw genade. Kanaal wat jy nie gebruik wil gebruik. Sien jy die oomblik en heilig na die woorde van my mond en die oordenking van ons harte, vir die aangaan en sien jy ons rots van ons bergvestings. Amen. Geliefdes, ek groet jy weer in my naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker. Terwyl ek nou hierdie gedeelte gelees het, voorbereiding vir vanaandse diens, dink ek aan 'n kind wat kliniek toegeneem was toe hulle die kind weeg, toe sê hulle maar die kind is ondervoed. Geweeg en te lig gevind. Geweer, maar te lig gevind. Dit is die thema vanavond van ons bijeenkomst. Ons verleng hier die thema van gister, waar ons nou nie meer rondkijk nie, maar die alleen pad staan, ter onderzoek van ons sin. Daar is een paar dingetjes wat ek het gehoor, ek het weggehoor. Die Bijbel sê hier dat 6 dae voor die Pascha, 6 dae voor die Paasfeest, het Jesus met sy disciples daar in Betanië by mekaar gekom. Nou 6 dae, as ons het nou terugwerk na Paasfeest toe, dan is ons trend die Saterdag, die Shabbat, voor Jesus, in hierdie geval, die Joodse Paasfees. En Jesus het thuis gegaan by mense wie aan hom bekend was, Lazarus en sy familie. Daar het hy hulle hospitality ontvang. Saam met hulle geëet en die een wie hy die dood gewek is, het saam met Jesus aan tafel gesit, sy hierdie gedeelte. Maar terwyl hulle nou so besig is om en gesellig verkeer, van die een suster Maria duur oor. En die Bybel sê die wie ernstig is met die woord. Sekere kommentators is van mening dat hierdie olie as ons het nou vandag vat, is omtrent 30.000 dollar. Nou, as ek nou daai omsit, as een dollar nou 15 rand werd, dan is het omtrent 450.000 rand. Is my sommer my nie steek na. Of is het 450? 450 miljoen. Ek het nog te min lille gesê. Excuse me, sit nou die lille. Sê nie hoeveel dit was. Nie wonder hierdie man, Judas Iscariot, sê hier die eerste ding, man, maak jy nie een vonkie nou nie, ja, gaan verkoop het, so dat ons daarom een deel het, die beursie van die meester, bykie groter man. Maar Jesus spring in hier, en Jesus sê vir hom, wacht jy bykie, jy verstaan nie hierdie saak. Jy is heeltemal hier buiten orde. Want die Bybel sê, sien, is moeilik as jy dink die Here gee jou.
Die Bijbel sê hy is 'n dief. 'n Dief is 'n skelm. En dit is wat by Jesus. Jesus sê, laat hy staan, sê hy het bewaar vir die dag van my begrafnis. Okay? En dit is baie belangrik om dit op te tel, in hierdie gedeelte wat ons gelees het. En een groot menigte het Jode verneem dat Jesus daar was en hy het gekom, nie alleen ter wille van Jesus, maar ook van Lazarus. Van Lazarus is mos nou die dood het opgewek. En nou beplan hulle die dood van die Here. Nou wil ek hê ons moet gaan kyk na hierdie twee disippels van die Here. Maria, een vrou, en Judas Iskariot, een man aan die ander kant. Beide van hulle sit aan die voete van die Here as leermeester wat hulle nou moet leer hoekom hier vandaan te vertrek. Maar kom ons kyk 'n bietjie. Wat was Maria se motief om hierdie duur olie oor Jesus
voet, terwijl ons tussen die voetse was, soos Judas is kaart. Maria, sy oog gevestig op Jesus Christus, want sy het gesien wat aankom, en dat Jesus nie net onder hulle weer sal wees nie, dat hy sal vertrek, maar Judas is kaart, omdat sy oog gevestig is, op die beursie, wat hulle saam dra, kon nie die tekens waarneem nie. Wie het genade gespaard? En wie
Dis jy wat stil bly wanneer daar gepraat moet word. Dis jy wat praat wanneer daar stilte moet wees. Judas is skaar. Besig om te knaai hier agter iemand wat baie naby aan Jesus Christus is. Maar nog steeds die genade van Jesus Christus wegstoot nadat hy gesien wat genade is. Luister wat sê in Psalm 41, die 10de vers. Selfs my boesemvriend, op wie ek vertrou het, wat altyd by my geëet het, het my in die rug gesteek. Wil nie hê dat daar so vir ek en jy gepraat moet word, nie van die mens, maar van God sit. Terwyl ons saam met hom sit, en saam met hom eet, en saam met hom stap, terwyl hy sy genade aan ons bewys, as hy ons beskaam sit vanavond, sal die antwoord ook wees, soos die kliniek-sister aan hierdie moedertje gesê, te lig, ondervoed, of, sal hy sê, ek het behaag my diens maagd of my diens kreeg, wie die naam ook al is, sit die naam aan, en sê, Heere, vanavond wil ek een ommeswaai maak. Ek wil een ware disipel vir u wees. Aan die voete sit, so dat u my kan voed. So dat ek die regte gewig krijg. As u daar is, prys die Heere daarvoor. As u nog nie daar is nie, maak haas om daar uit te kom. En sê, Heere, net soos ek is onvoorbereid, kom ek na u tegenwoordig. Die geleentheid is daar. Die liefde is klaar bewys. Sy genade te groot oor elkeen van ons. So dierbaar is, Heilige Weer, roep ons op om hierdie alleen pad, hierdie volksstroom met om te hee, so dat ons kan wees daar waar hy is. Maar ook hulle wie al reeds heen gegaan, so dat ons die kring volmaak. Mag die Heer ons help, en mag hy ons dra, mag hy ons beskerm, maar dat hy ons ook aandagtig maak, dat ons oog op Jesus moet wees, en nie een ander God nie, wie die God ook al mag wees, in elke van ons lewe, in die naam van die Vader, en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Geliefd is ons word net geroep, dat die stil in ons droom self, in Godse teenwoordigheid, kom ons bid net, om saam net aan waar ons is. Heere, hoor ons gebede. In Jesus' naam. Wees ons aan ons sondes genadig.
help ons om daar te sê ons lig te wees. Ons oog op U gevestig. Nie links nie, nie regs nie. Bluetooth device disconnected.